Mense en sisters, die thema van ons prediking vandag, God is met ons. Jy weet, elke mens het 'n bepaalde verwagting van die lewe. En daarom is dit baie belangrik dat jy sal weet wat in jou hart aangaan. Dit is ontsettend belangrik om te weet wat jy oor die lewe dink en voel. En dan ook, omdat dit gaan bepaal wat jy uiteindelik gaan doen. 'N baie belangrike vraag. Want jou lewens uitkyk en die hele rigting wat jy in die lewe inslaan, bepaal deur hoe diep jy binne in jouself voel. Jy doen soos wat jou hart besluit het. Jy word soos wat jy dink. In die boek Spreuke staan daar, wees versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Soos jy jou eie gesig sien, as jy in die water kyk, so sien jy jouself en dit wat jy dink. As jy verkeerd doen, maar as jy maar net op die ou trant voortgaan, dan sien jy 'n verwronge beeld van 'n baie ongelukkige mens in jouself. Jy blameer jouself en later gee jy ander mense die skuld vir die ongelukkigheid. Op die ou einde, dan kom jy en jy blameer God daarvoor. En so word jy dan 'n mens wat vasgevang word in jou eie denke. 'N negatiewe mens. 'N mens met 'n kanker in jou siel. 'N mens wat die boodskap van dood en van hopeloosheid met jou saamdra. Broer en suster, as jy in jou hart weet dat Jesus Christus die beeld van God in jou herstel het, dan word jy 'n helder lig wat in die duisternis uitstraal. Dan word jy 'n mens wat ander mense gelukkig maak, want jy het geluk gevind. Jy bring vrede waar jy leef, want jy het vrede in jou gemoed gevind. Jy bring lewe, want jy dra die lewe in jou saam. As jy so oor jouself dink, dan doen jy presies wat die skrywer in Deuteronomium 30 vers 19 vra. Jy kies die lewe. Jy kies om voor God en vir God te lewe. Want jy kies om na die beeld van God te lewe. Ware lewe kry jy net as jy saam met die Here loop. En as die Here in jou hart is. Psalm 73 sê, daar is net twee staanplekke in die lewe. Of jy is ver van God af, of jy lewe naby God. Die Here is nog altyd by ons. En dit verseker hy elke keer aan ons as ons hier by mekaar kom. En hy sê ook dat hy altyd met ons sal wees. Die Bybel vertel dit vir ons. Bybel sê, God is ewig en onverganklik. Hy is Immanuel. Hy is God met ons. Maar weet julle, ons wil God baie keer vasvang met ons eie idees oor hoe ons wil hê die Here vir ons God met ons moet wees. As ons nou vanaand in die Bybel gaan, ons kyk na Genesis 48, word daar vertel dat Josef sy eie voorkeur gehad het oor hoe hy nou gehad het Jakob sy twee seuns moet seën. Toe Jakob vir Efraim in plaas van Manasse kies, het Josef met alles in hom probeer keer. Hy was bang dat die Here uiteindelik daarna vir hom die verkeerde seun God met hom sou wees. Maar dan leef ons in dat God se plan was met Josef. En hy kry die versekering, God sal met julle wees. Wanneer die Here mense van sy ewige nabyheid verseker, dan doen hy dit altyd op 'n baie spesiale manier. En jy
Jesaja word by Immanuel genoem. Dit beteken God met ons. En eindelijk, wanneer Jesus Christus gebore word, dan hoor Josef die profetiese aankondiging. Die maagd sal swanger word en die seun in die wêreld bring. En julle sal hom Immanuel noem. En hierdie naam beteken God met ons. Hierdie geloof van God met ons kan so maklik beïnvloed word deur 'n skeefgetrekte siening oor God. Want mense is baie teleurgestel wanneer God nie aan hulle vereistes voldoen nie. So was daar 'n man wat kwaad was vir God. Hy het geglo wat die Bybel sê. Vertrou op die Here. Hy is met ons, want hy is die God van liefde. Maar die man het baie teleurgesteld geword. Want het hy gesê, kyk maar net hoe straf kom die wêreld. In die wêreld is daar honger en droogte. Daar stroewe en aardbewings. Ek het my werk verloor. My ma is van kanker gediagnoseer. Die buurman se dogter is met moederongeluk oorlede. Is dit dan hoe God met my werk? Sisters, hierdie man was nie kwaad vir God nie. Maar hy was kwaad vir die beeld van God wat hy vir homself geskep het. Hy het gedink hierdie God van hom is 'n God van oordeel en straf. Hy het gedink alles wat gebeur